Ons kuier hierso by Hendrik Odendaal op Standerton en hy is een van ons 3 veeplaas klimaatslim ambassadeur finaliste vir 2024. Goeiedag Hendrik, baie lekker om hier by jou te kuier. Vertel eers van alles vir ons, jy sê jy is nie klimaatslim nie. Wat precies beteken dit? Susan, ek dink met jou lees die weer uit. Dis ook om ek sê, ek is nie klimaatslim nie. Ek probeer maar net oor al die jare die selle ding doen. Tye keer is dit reg, tye keer is dit verkeerd, maar ek dink as jy jou bewydingstelsel in plek hê, jou water na kyk, jou drade, jou kampe afspan wat nodig is, dan sal jy vooruitkom en die regte getal diere aanhou en die regte tipe diere, dan behoort jy dit te maak. En wat precies, hoe lyk jou boerdery? Wat is jou verskillende vertakkings en hoe skakel hulle mekaar? Maar dit is so met tyd gekom dat ons besproeiing ook opgesit het, maar en die hoenderhokke, die braaikykens, en dan het ons nog baie vee skape gehad in die verlede, wat ons toe vervang het met beeste aangegaan, en met hulle bietjie kwaai selektief gevreet het, en bietjie die stal het ons geknealter, en hulle het die vel doodgeëet. So, dit is ons nou meer na beeste toe gekom het. Maar jy wil ek my nou vertel, hoe integreer die goed alles? Ja. Nee, ek het die hoenders se mis gebruik ons redelik in die lekke, al die lekke wat ons kry in die winter vooral. Die somer gee ons net fosfaat lekke. En dan gebruik ons die res van die hoender mis in ons maak kompos af van en kompostee aanleg wat ons het daar wat ons alles terugvat in die boerdery in. En dan die veeboerdery, die beesboerdery vooral. Het ons ook oor die jare het ek maar probeer bietjie groter troppe en langer, korter rybperiodes, langer rusperiodes het ek altyd, en ek het my vleie afgespan in my randjies en so en met die jare bietjie meer water recht gekry, damme opgesit, reservoirs en so dit is maar 'n lang periode, en toe het ons nou met die laaste paar jaar met die dek gewas op die spulpunte met die hele grond vernuwing of vernuwingslandbou het ons die vee op die lande met kleiner kampies en skuifelig gereeld om die hoë druk effek te kry en die mis op die lande en peeksel en alles. Maar dis 'n moeilike boerdery, dis nie so maklik nie, want die goed kalf, ek het 'n koei kalf boerdery, dis nie net speenkalf, so jy kan hulle die hele tyd so vas druk partykeer om hulle gaan kalf en te klein met hulle peter nie. So dis maar hoe ons boerdery so ontstaan en ons is nog op pad. Ons is nog op pad om met nog beter te doen. Dis nou, jy is nou vir hoeveel jaar op pad? Nee, ek kom nou al 42 jaar op die plaas, maar die laaste 10 jaar met my seun, met die geenbewerking, noutel, en het dit drasties verander, beter dit. Ja. My is 'n kopskuif, en ek het wel 'n kopskuif, ja. Nee, en dan het jy nou vertel van die skape en die probleme wat jy gehad het met dit, en dit gaan nou seker met erosie ook gepaard. Wat het julle gedoen om erosie te bekamp en uiteindelik uit te rooi op die plaas? Maar ons het maar klippe gepak waar hy bietjie erg was. Ek het skroppe gehad, ek het van die damme allemaal self gebou. Dat hy maar kyk waar die water vandaan kom. En hulle begin kanaliseer voor hulle verder in die erosie af. Het op voeter en ons het regtig lande wat slote ingehaad het, so die trekker nie kon sien. Het is maar opgevul en die water weggelei met na ander plekke toe. So, dit het baie geld af. Ons het bande ook gepak. Ons het baie van die erosies uitgespan. En hulle het dan verbeter. So, dit is... Maar dit is aanlopende. Kijk, ons kyk vir jaar, het met die reen wat al hoe meer en al hoe korter, dan verdwijn hulle. En dan spoel hulle. So, ons het baie van die goed het ook maar bietjie weer oopgespoel. Maar min, moet sê min. So, ons moet maar heeltyd aandag gee aan die goed. Niks hou vir altyd lyk my. Ek wil nou ook baie graag net hê, jy moet vir ons bietjie meer vertel oor jou dekgewasse, want daar sekere tye van die dag wat jy jou beeste daarop laat waai, hoekom doen jy dit so? Vertel net vir ons bietjie meer daarvan. Maar dis, die plant is mos 'n fotosintese wat plaasvind. Die suikers gaan met die son trek dit op in die blare in, en dan is dit net meer voedingswaarde in die middel van die dag. Dus, en in die aand gaan dit weer af in die wortels in, en die dag gaan op so, ek benut daai goed in die van 11 uur tot sê maar 3 uur, 4 uur, en as hy kampie ook skoon geëet, ek probeer dit so reel, dan gaan hulle uit na die buite toe,
wat ook nie heeltemal reg is nie, want ons wil graag die mis op die lande hê. En dan vertrap ons die goed. Op die oomblik het die goed so mooi gegroei. Hulle wil nie saad kom. Nou gee ek die dekgewasse, top hulle net bietjie af. So dan moet hulle weer uit, anders vertrap hulle die goed. Vertel gaga so bietjie, die elektriese drade wat jy nou span by die kampies, daar's van hulle waar die klein kolfies nou is, wat bietjie laer gespan is, sodat die kolfie onderdeur kan kom. Wat is die redenasie agter dit? Ja, gek, daai, ons kan hom ook nie te kort maak, maar meer sekere plekke. Hulle skel na my kalfies, hulle gaan speel en dan sien hulle partykeer en hardloop ons, hulle maak seker skole. En dan kom hulle maar weer terug want hulle ma soek hulle. En hulle ma het so baie melk nou. En hulle is nie eintlik honger, hulle is net stout. Hulle gaan maar net uit en kom weer terug. Ja. So 'n bietjie happy vader, gaan nie ergste wees. Ja. Ja. So dis maar hulle gaan van self doen. En dan vertel bietjie, wat sou jou raad wees vir enige produsent wat voel, weet jy, ek is besig om myself hulle doodloopstraat in te boer. Ek dink ek moet hierdie vernuwingslandbou bietjie meer met die klimaat saamboer. Wat sou jou raad wees aan so 'n boer? Waar begin 'n mens? Jy moet maar jou kop bietjie verander. Dit is maar net, jy moet probeer wat weiding aan betref in die diere. Dit werk om 'n korter weiperiode te hê. En meer egalig en skoon te eet en dan te skuif langs 'n rusperiode. Hier in ons en ons vleie doen ons dit nie heeltemal. Ek kom baie gou weer terug van daai vleie. So ek het nie vreed gaan die Vaalrivier dit toemaak en dan is daai weiding amper niks werd. Dit is vol modder en so. So elke plaas het sy eie uitdagings. En dan is die rivier weer te leeg so van die goed deur die rivier. So maar wat op ons lande, ek meen ons is nou, my seun is nou, hy het 'n passie daarvoor, hy het nou regtig met die dekgewasse, ons plant nie sojaboonlande agter die stroper bewerk ons dit, ons plant dit klaar, droëlande en besproeiing, ons vat maar kans op die droëlande. Dit nou vir jaar gewerk, laas jaar gewerk. En daai massa verskillende wortels, hulle nie ingaan daarop nie, net praat ek my mond verby. Dis goed en ek sien dit nou op. Die stroper sit meer vas nie, die trekkers nie, die grondse struktuur raak al hoe beter. Ons plant makliker daarna en ek dink ons het vir jaar met hierdie geweldige droogte kon ons dan meer resultate kry en dis goedkoper. Ons spaar baie op groter trekkers en diesel en kunsmis. Ja, ons is nog redelik op gif, maar ons werk aan. Ja. So die droom is om uiteindelik bietjie weg te beweeg van gif af. Dit die toekoms, ja. Weg te beweeg. Ek weet nie hoe ver ons daarmee kom nie, of 'n vriendeliker gewe wat ons definitief gebruik. Die gevaarlike gewe is al uitgefaseer, dink ek. Maar soos jy gesê, dit is 'n lewenslange reis. Dan bly foute maak en nou moet maar bly leer en maak jou foute reg. Maar op die ou manier wil ek regtig sien mee aangaan. Ek het nie. Men laat ek amper elke derde jaar my agterheen sien. Dit is nou maar net so. Want toen het nou so en ons geniet het. Ja. Baie dankie Hendrik en sterk toe met die rest van die kompetisie. Baie dankie. Dit was Hendrik Odendaal en hy is een van Veeplaas se klimaatslim ambassadeur finaliste vir 2024.